Jou daaglikse CLF inspirasie. Wat is liefde? Al het ek die gawe om God se boodskap te verkondig en ken ek al die geheimnisse en besit ek al die kennis en al het ek al die geloof om berge te versit, maar het geen liefde nie, dan is ek niks. 1 Korintiërs 13 vers 2. In die wêreld word so baie van liefde gepraat, maar as ons liefde by mense begin soek, kry ons min daarvan. As ons in die koerante lees en televisie kyk na al die geweld en bedrog in die wêreld, kom ons agter dat daar min liefde op aarde bestaan. Hier beskryf Paulus vir ons wat liefde regtig is. Ons kan baie goeie en slim mense wees en ons kan selfs vir God werk, maar as ons nie liefde het nie, is ons niks. Ons wat die Here ken, kan by hom leer wat liefde is en moet ons probeer om meer van daardie liefde aan ander te gee. Deur ons optrede sal ander mense sien wat liefde is. Hopelik sal hulle ons voorbeeld volg, sodat al meer mense sal besef dat hulle sonder liefde niks is nie. Lees gerus die hele hoofstuk 13 van 1 Korintiërs. Kom ons bid saam. Here, help my om meer liefde aan ander te bewys. Amen.